Simulator for you. Hi vriende, dis Fanny hier. Ek is hier by die Mandeville Amfitheater en ons is hier weer om te kyk die toeganklikheid van hierdie teater. Nou in 'n vorige video het ons gepraat dat hierdie teater toeganklik is deur middel van 'n lusstelsel sodat mense met gehoorgestremdheid ook kan deel wees van hierdie. Al wat hulle doen is hulle aktiveer die T-spoel in hulle gehoorapparaat of kokleaire implantings, maar ek het ook genoem van die lusontvanger. Nou hier in my hand het ek 'n lusontvanger om net vir jou te wys hoe dit is as jy nou nie 'n gehoorapparaat het nie en jy sukkel om te hoor of jy wil graag toegang hê tot, dan kan jy hierdie lusontvanger gebruik. Of as jou gehoorapparaat nie 'n T-spoel in het nie. Nou hier is hy. Hier is die een ontvanger wat jy kan sien in my hand en bloot die oorfone wat jy kan gebruik. So indien jy enige navrae het oor die toeganklikheid van die Maynardville Amfitheater vir hierdie speelvlak, dit is 6 weke wat hulle besig is hier wat toeganklik is vir persone met gestremthede. Jy kan die box office kontak, jy kan Quicket kontak of jou plek bespreek, maar daar's ook 2 dae wat daar gebaretaaltolke gaan wees by die fees by hierdie verrigtinge. So asseblief kom na vore, ondersteun hierdie pragtige inisiatief hier in Maynardville Amfitheater in Wynberg, Kaapstad.